Right reg, julle, vandag het ons vir Wouter by ons. Woe! Hy het 'n masjienkie wat hy sê in 2009 gebou is. En hy gebruik hom nou, hoeveel jaar is dit nou? 19 jaar. Nee, 16 jaar. Ja, ekskuus, ek is slim met ander goed, maar nie somme nie. So iets so 16 jaar, 2009 tot nou, wat Wouter met hom hardloop en sy buurman of iemand het hom gekoop en hy besluit dis tyd vir 'n nuwe enetjie. Hy like die oliepomp wat op die masjien is. Right reg, kom ons praat met Wouter. Right reg julle, kom ons hoor by Wouter. Ou Wouter, van wanneer af werk jou masjien? Van 2009 af, Willie. 2009. En hoeveel dae week gebruik jy hom? Elke dag, behalwe Sondag. Ja. Want dan moet hy rus. Maandag tot Vrydag. Maandag tot Vrydag. Nee, ons wil net doodseker maak. Nou, jou masjienkie, kom ek wys vir jou wat nou beter is aan hierdie enetjie. Joune moet jy hier agter mos grease. Ja, oom. Ja, dan moet jy heeltyd daar, of nou nie heeltyd nie, elke 3 ure daar grease en hierso elke 3 ure grease. So wat ons nou hier beter gemaak het, Boeta, kan jy hier inloer hierso. Het ons 'n baba motortjie met 'n oliepompie en 'n streinertjie hierso. Hierdie streinertjie moet 'n ou maar skoon maak, want per ongeluk gaan jou lus olietyd en dan val daar 'n mieliepit of iets in. So dan haal die streinertjie hom uit. So ons trek dan nou vir jou olie van onder af en hier is 'n filtertjie. Sien, daar sit 'n filter daar. Ja. So daai filter, as iets gebeur, 'n beringkie begin yster afgooi of wat, dan vang die filtertjie hom, dan sirkuleer ons nie daai stukkie yster heeltyd daardeur nie. Andries, kom ons volg gou bietjie, dan loer ons. So moet nou nie skrik omdat hy nou sulke merkies het nie, maar die goed word in die fabriek. Ons gaan hom nou vir jou mooi oorverf. Kom ons kyk net of hy gepil kry. Yes, right, reg, daar gaan hy. So Wouter het nou 'n beltjie wat hy mee gaan voer. So hier is hy. Wat is hierdie? Is dit mielieres? Ja. O, so 'n bietjie mielieres, Lucerne, lucerne, Meester 20. Meester 20 en molassa meel. Ja. En ek sien jy maal jou mielies fyn. Ja. So, okay, dit werk dalk hier beter. Ja, want gewoonlik gooi ons die mielies heel in, maar met hierdie baie meel wat jy hier het, maar dis 'n vetmaker soep. Dit vir die oeye, vir die lam. O, die oeye en die lamhokke, ja. Nou kyk hierdie mooi pilletjie. Kyk hoe mooi pilletjie is, hy aanvaarbaar. Ja, is mooi. Ja. So jy, Wouter het 'n koelertjie, so hy het 'n beltjie wat inkom en 'n koelertjie wat uitgaan. Beltjie met die koelertjie en die goeder. Hy het net lus geraak vir 'n nuwe masjien. Ja, tyd vir 'n upgrade. Tyd vir 'n upgrade. Eers ek like dit. So ons is reg. Ons gaan net gou alles skoonmaak, vir jou mooi afblaas en verf en dan laai ons vir jou. Right. Julle, as Wouter daai tyd al so 'n klein masjienkie gekoop het en hy ran hom nog steeds, dink ek jy moes lankal jou pulmasjien ingery het. So as jy 'n volksvreemde ding het, ruil hom in en kry vir jou Jones masjiene. Ja. Dis die tweede beste masjiene in Afrika. Hulle werk mooi. Oom. Hulle werk mooi. Dankie Wouter. Right, daar het julle dit. Gedra vir julle. Soet weer. Willie, hier is hy masjienkie. Hy loop nog mooi. Niks fout nie. Wil hom net inruil. So is hy 30ste van die 6de maand 2009. Wil hy nog hom, Willie? Hy loop nog baie mooi. So Willie, hier is die nuwe pulmasjien. Hy loop mooi om.